vroeë kerkvaders 'n term gebruik om die verhouding tussen Vader, Seun en Heilige Gees te beskryf: Perichoresis, 'n Griekse woord wat letterlik beteken om rondom te draai, 'n dans, 'n sirkelbeweging van liefde. Welkom by die Sepcast, die plek waar ons ons geliefde stories op hulle koppe draai, waar ons kyk na wat die geskiedenis dalk oorgesien het en waar ons nuut ontdek en saam groei. Nou vir baie van ons het die drie eenheid 'n raaisel geword, 'n teologiese legkaart wat ons eerder vermy as om te verstaan. Wat as ons dit verkeerd benader het? Wat as die drie eenheid nie 'n probleem is om op te los nie, maar 'n uitnodiging om aan deel te neem? Want ons moet die drie eenheid as 'n werkwoord verstaan. Ons is geneig om God as 'n selfstandige naamwoord te sien, 'n entiteit, 'n wese, 'n hy daarbo. Maar die drie eenheid stel voor dat God eerder 'n werkwoord is, 'n voortdurende beweging van liefde en verhouding. Dink 'n bietjie daaraan. Vader, Seun en Heilige Gees is nie drie aparte gode nie, maar drie maniere waarop God in verhouding bestaan. Die Vader gee liefde, die Seun ontvang en gee dit terug, en die Gees is die liefde self wat tussen hulle vloei. Dit is nie 'n statiese struktuur nie, maar 'n dinamiese dans, 'n voortdurende uitruil van liefde en selfgawe. Ons het 'n uitnodiging tot deelname. Hierdie goddelike dans is nie beperk tot die goddelike riem nie. Ons word genooi om deel te neem, om in hierdie vloei van liefde en verhouding in te tree. Wanneer ons liefhet, vergewe, dien en onsself gee, neem ons deel aan die Triniteit. Ons word deel van die goddelike beweging van liefde wat die heelal onderhou. Redding is nie 'n transaksie nie, dit is deelname. Dit is om in verhouding te wees met God, met ander, met onsself. Dit het 'n reuse impak op ons lewe. As ons God as verhouding verstaan, verander dit hoe ons leef. Ons sien onsself nie meer as geïsoleerde individue nie, maar as deel van 'n groter geheel. Ons verstaan dat elke aksie, elke woord, elke gedagte 'n invloed het op die netwerk van verhoudings waarin ons leef. Ons word bewus van die heiligheid van elke ontmoeting, die belangrikheid van elke verhouding. Die drie eenheid is nie 'n dogma om te verstaan nie, maar 'n dans om aan deel te neem. God is nie 'n afgeleë heerser nie, maar 'n intieme verhouding, nie 'n statiese entiteit nie, maar 'n dinamiese beweging van liefde. Ons word genooi om in hierdie dans in te tree, om deel te word van die goddelike vloei van liefde wat alles onderhou. So die volgende keer, as jy na die wêreld kyk, na die mense om jou, na die natuur, na jouself, onthou, jy is deel van die dans en God nooi jou om saam te beweeg. Wat as God nie 'n ding is nie, maar 'n beweging, nie 'n entiteit nie, maar 'n dans waarin jy teenwoordig is. Tot môre. Mooi loop.